stir it up. Cause we're stirring up deep, deep wells. We're stirring up deep, deep waters. We're gonna dance in the river. Dance in the river. Cause we're stirring up deep, deep wells. We're stirring up deep, deep waters. We're gonna jump in the river. Jump in the river. Deep cries out, deep cries out. Die lekkerste vakantie is 'n seevakantie. Behalwe as jy lekker in die son bak en die golwe is lekker groot
En jy swem net verskriklik lekker en iemand skree haai. Dan knip jy jou swemkor, jy hardloop op water soos Jesus en jy bly ver weg van die see af. Want 'n haai is nie jou maatjie nie. Die naaste wat ek aan 'n haai kom, is 'n prentjie van een. Of dalk by die aquarium waar ek weet ek is veilig. Nou hoe sal julle voel om maatjies te wees met 'n haai? Ek weet party van julle, soos Liter, sal dit baie geniet. Nou daar is een vis in die see wat dit net so baie geniet om 'n maatjie met 'n haai te wees. Ons noem hom 'n remoravis. Sy kop is plat en groot en hy suig vas aan 'n haai soos 'n vacuum cleaner. Dan gaan hy heel dag waar ook al die haai gaan. Wanneer die haai dan kos eet, dan laat gaan die remoravis van die haai en hy eet wat ook al kos oorbly. Yummy! Partykeer, dan maak die remoravis die haai se lyf skoon van enige parasiete wat op hom groei. Of selfs binne sy mond, wanneer daar vis tussen die haai se tande oorbly, dan eet die vis die remoravis dit op. Dan suig die remoravis weer vas aan die haai en hulle gaan verder op hulle avontuur. Die haai se lyf is skoon en die vis het kos. Hulle twee maak die beste maatjies. Wie sou nou dink 'n haai en 'n vis kan maatjies wees? Dit wys ons net. Moenie 'n boek oordeel volgens sy voorprent nie. Of 'n maatjie volgens hoe hulle aan die buitekant lyk. In 1 Samuel 16 vers 7, dan sê die Bybel, God kyk nie na mense, soos ons na mense kyk nie. Kom ons lees saam. Die Here neem nie besluite soos mense nie. Mense oordeel volgens uiterlike voorkoms, maar die Here kyk na die binnekant. Jy het seker al agtergekom, dat die wêreld hou daarvan, om mense te oordeel volgens hulle velkleur, hoe hulle lyk, watter klere hulle dra, waar hulle bly, hoeveel geld hulle het. Maar God sê, dit is nie wat saak maak nie. Nie vir hom nie. Ons moet eintlik kyk, hoe lyk 'n persoon se hart? Is die persoon vriendelik? Help hulle ander mense? Is die persoon lief vir God? Want dit is wat belangrik is. En wanneer jy begin kyk na 'n persoon se binnekant, in plaas van die buitekant van 'n persoon, dan kan jy dalk beste maatjies wees met iemand wie jy nooit gedink het jy mee maatjies kan wees nie. Ek sal net nog steeds wegbly van 'n haai. Kom ons bid saam. Liewe Jesus, ek bid dat ons nie meer mekaar sal oordeel as gevolg van hoe ons lyk aan die buitekant nie. Maar dat ons sal konsentreer op dit wat in die hart is, dit wat binnekant is, wat eintlik saak maak. En ek bid dat Jesus ons sal help en ons herinner, elke keer wat ons iemand oordeel, dat ons sal onthou, dis die persoon se hart wat saak maak. Ek bid dit nie in my naam nie, maar in Jesus naam. Amen. Dit was baie lekker om saam met julle te kuier. Ek het nog ietsie geleer hierdie week. Ek weet nie of julle weet nie. Maar mure en caterpillars is eintlik ook goeie maatjies. Die caterpillars se vel skei sulke suiker af wat die mure eet. En dan om die caterpillar te help, beskerm die mure hom van enige gevaarlike diere of assassin bugs. Dis maar net ietsie lekker om te weet vir die week wat kom. Ek hoop julle sal niemand oordeel nie en dat julle baie lekker week sal hê. Bye.